Woensdag 1 Julie. Gister het ons gepraat oor die besonderse kragte wat ons in die natuur aantref. Vandag wil ek ietsie sê oor daardie klein, onsigbare kante van die natuur. Dinge wat ons heeltyd om ons het, maar nie altyd van bewus is nie. In die winter raak ons dikwels gekonfronteer met dou. Vir meeste van ons is doue lastigheid. Dit maak die wêreld en ons voete nat, maar speel 'n verskriklike belangrike rol in die balans en voed van die natuur. So wie fyn kyk, sal ook die wonder van die skepping in die doudruppel, die sneeuvlokkie, die haalkorrel en die reënboog raak sien. Die wonder van die skepping word nie net in die grootsheid en die krag daarvan sigbaar nie, maar ook in dit wat vir die blote oog dikwels onsigbaar is. Dink maar aan die feit dat elke doudruppel water duisende klein organismes kan bevat. In jou liggaam is daar miljarde selletjies aan die werk om in perfekte harmonie saam te werk om aan jou die lewe te skenk. Elke dag ontdek wetenskaplikes meer en meer van hierdie mikroskopiese wonderwêreld van God se skepping. Hierdie wonderwêreld slaan my asem net so weg, soos die Grand Canyon of watter groot entiteit daar al ook in die skepping mag wees. Grootheid of grootsheid word nie altyd deur grootte bepaal nie. Dit wys die skepping vir ons baie duidelik. En daarin is natuurlik 'n groot lewensles opgesluit. Terselfdertyd wys die skepping ons ook daarop dat niks te klein of te nietig vir God is om daarvoor om te gee nie. Ek en jy moet dit ook onthou as dit vir ons voel asof 'n groot wêreld daar buite my en my nietige bestaan wil verswelg. Kan jy die selletjies met jou oog raak sien wat plante laat asemhaal? Of wat gebeur wanneer die wortels van jou plante water absorbeer? Weet jy hoe dit lyk as twee eierselletjies bymekaar kom om 'n nuwe skapie of 'n bees te vorm? Hulle sê dit is 'n paar miljardstes van 'n kubieke millimeter groot. Hierin lê daar nog 'n groot les opgesluit wat ons ook by die mosterdsaadjie leer. Wie regtig klein en onbenullig kan wees, is dit nie meer nie. En daarom wil ek afsluit en saam met die psalmdigter sing, Psalm 139 vers 14. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been was vir U verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. En sommer net 'n laaste gedagte van Vincent van Gogh. Groot dinge word gedoen deur 'n reeks van klein dingetjies wat bymekaar kom.